DC-6 truckbots, 'n naam is afkomstig van die DC-6 vliegtuig wat op die perseel staan. Hulle voorsien bekostigbare swaar voertuigonderdele en komponente. DC-6 truckbots verskaf verder ook nuut en gebruikte onderdele en komponente vir voertuie van weermag en sekuriteitsbedryf, byvoorbeeld SAML, Unimog en Nyala voertuie, asook sleepwaens en nog vele meer. Kliënte kan verwag dat DC-6 truckbots hul beste sal doen om hul behoeftes na te kom aangaande onderdele, komponente of advies wat hulle benodig. Die verhouding met kliënte is vir hulle meer belangrik as om 'n vinnige paar rand te maak. DC-6 truckbots se doelwit is om 'n lang pad met hulle kliënte te loop. Ons het 'n verskeidenheid parte wat van toepassing is op die bou van kragopwekkers, sleepwaens en kampvoertuie. Kom kuier vir ons gerus. Ons is net 'n paar kilometer noord van Pretoria, naby die N1 snelweg. DC-6 truckbots. Hulle voorraad behels alles en dan nog meer.